Daar's 'n wêreld reg onder ons voete wat Italië vir te lank geïgnoreer het. 'n Wêreld gemaak van kabels wat julle data vervoer, pype wat hitte na julle huise bring en infrastruktuur wat die land se ekonomie ondersteun. Maar wie daal af na daardie wêreld? En nog belangriker, met watter reëls? Welkom by Dimensiones Subaqua. Ons gaan vandag bespreek hoe Italië beweeg het van slegs hawe-aktiwiteite na die soewereiniteit van die diepsee. Ons begin hierdie verkenning in 1979. Dit was 'n era waarin die duiker bloot 'n hawewerker was. Ons sal vir jou wys hoe 'n ou ministeriële dekreet 'n hok geword het wat te nou was vir die reuse van die aflandige bedryf. Daarna reis ons na Sicilië. Ons sal vertel hoe 'n eiland die stilte van die staat uitgedaag het om die enigste gereguleerde opleiding in Italië te skep. Dit is hier waar die moderne duiker gebore word. Nie meer net brute krag nie, maar 'n tegniek is wat volgens wêreldstandaarde gesertifiseer is. Die wet is natuurlik nie net teorie nie. Ons neem jou na die toneel van die Bayesian skeepwrak. Ons sal verduidelik waarom die gebrek aan registrasie in 'n streeksregister die lot van 'n geregtiglike ondersoek kan verander en wat veiligheid by die werk met die seebodem te doen het. En uiteindelik kom ons by die hede en selfs verder, by 2026. Ons verduidelik die nuwe nasionale wet nommer 9 en die stigting van die Agentskap vir die Veiligheid van Onderwateraktiwiteite. Ons sal saam kyk of Italië uiteindelik die groot sprong sal kan maak om Siciliaanse uitnemendheid in die standaard vir die hele land te transformeer. Die evolusie van die klankpapierwerk van die hawe-kapteinskappe van die vorige eeu tot die digitale bedieners van die nuwe agentskap in Rome. Raak gemaklik en gaan julle mengsels na. Dimensiones Subaqua gaan nou begin. Die toekoms van Italië loop inderdaad deur die bodem van die see. Deel hierdie episode met enigiemand wat meer wil ontdek oor die Italiaanse onderwaterdimensie.